belangrik, maak as jy op speel op die tafel, dis reg speel, né? Speel. Dis wonderlik. Nou gaan Tannie die volgende stap doen. Nou gaan ek hulle verander na sinne toe, Robert. Reg? Kyk nou wat gebeur. Kan jy nou nog hierdie ene onthou? Jy moet hard sê. Dis hy. Nou is hierdie ene ek. Ek speel. Daai. Fantasties. En hierdie woordjie sê slim, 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 want Tannie sê jy is 'n slim kind. En jy gaan nou begin lees, want jy gaan eendag 'n dokter word, hoor jy? Sê so, ek pragtig. Pragtig. Die Robin staan gou-gou vir my op. Wat ek net gou wil verduidelik is doen en leer, hoewel dit begin met 'n prentjie. Gaan die prentjie weg. Die prentjie word weggeneem na die tyd, so dit is asseblief nie net te kyk en lees nie. En ek het verduidelik aan die begin dat die herhaling is die sukses van die program. So die woordjies kom oor en oor en oor. Maar ek wil gou-gou kyk, Robin, hou vir my vas. Hou vas die boekie en dan lees jy vir my nou eers daai kant asseblief, Robin. Haal net so 'n bietjie af dat hulle jou kan hoor asseblief, Robbentjie. Dan ja, okay. Gaan. Dankie Robin, nou gaan die prentjies weg. Nou wil Tannie hê jy moet hom ook probeer asseblief my boekie. Waar is haar juffrou? Juffrou kyk nou asseblief. Wat die geheim is die herhaling, soos wat ek jou al 'n paar keer herhaal het, maar nou vind uitbreiding van sinne plaas. So hoewel hierdie eerste proses is 'n baie vinnige proses. Reg. Enige vrae? As iemand belangstel in die inhoud van die pakket soos wat hy verander het oor die jare hier is, ek gaan net vra dat daar net een blaadjie per skool geneem word. En hier is 'n pryslys ook indien jy belangstel in die pakket. En dan sê ek vir Geraldine baie baie dankie en ek stel haar graag aan voor. Van julle wat my nie ken nie, se Geraldine van der Merwe, julle sal haar sien. Ek is die projekbestuurder by die Grieke van Afrikaans wat 'n divisie van die ADKV is. En ons fokus van ons projekte is uit en uit gerig op lees, geletterdheid, leesbevordering, die ontwikkeling vir 'n liefde van lees, die waarde van boeke en lees. So ek hoop regtig as julle vanmiddag uitgaan dat julle daarom een ietsiekie saam met julle kan vat. Ek weet julle werk baie hard op voedselvlak. Julle kan dalk met julle regtig daar in die praat van die klas nie. Maar ek hoop dat daar ietsie is wat julle kan vat, wat julle kan gaan toepas in julle klasse. Dalk van julle wat ook ouers is by die huise, oumas en oupas wat daar is vir julle kleinkinders, dat julle ietsie kan saam met julle vat. So die doel van vandag is nie om vir julle iets te kom leer nie, dit is net bevestiging. Ons kom net om vir julle weer lekker te motiveer en vir julle te sê dankie vir dit wat julle doen onder bitter moeilike omstandighede. En dat ons glo dat ons nooit op 'n kind opgee nie. Al lyk dit hoe moeilik.
al gaan dit hoe moeilik, want ek dink die invloed wat 'n onderwyser op 'n kind het, maak 'n groot verskil oor hoe 'n kind oor hom of haarself voel. So ek wil hê julle moet vir julleself 'n lekker handeklap gee vir die belangrike werk wat julle doen. Ons thema van vandag is lees jou kind slim, want ons glo regtig dat dit kan gebeur. Okay, ek het myself gereed voorgestel. Wat vir ons belangrik is en veral is meeste van julle is grondslagfase opvoeders, het hulle vir my gesê. Baie van die kinders wat daar vir julle land, juffrou daar in graad R of graad 1, en daar was daar glad nie in die kleuterskool nie. Is dit so? Wat beteken dat hierdie kind kom by jou aan met 'n agterstand? Want in die eerste 6 jaar van 'n kind se bestaan, daar vind die meeste ontwikkeling plaas. Dit is die belangrikste tyd in 'n kind se lewe. Dit is ook die tyd waar die kind die meeste sal leer en wat hy ooit in sy lewe sal leer. Wat hoekom ons so sê? Julle sal sien as ons later vir julle 'n bietjie die interessante feite wys, sal ons sien wat gebeur wanneer 'n kind wat heeltemal gesond gebore is, watter kapasiteit so 'n kind het en hoekom dit so belangrik is. So ek gaan vir julle iets net hierso lees, dokter Jan Strydom. Hy is 'n opvoedkundige van Pretoria en hy het ook 'n leerprogram ontwerp. Hy sê, elke mens beskik oor die verstandelike vermoë om feitelik enige iets te leer. Natuurlik leer sommiges makliker as ander, maar dit is nie die punt nie. Dit beteken ons, enige mens kan, en Dokka sê altyd vir my, sê glo enige mens, enige kind kan lees. Dit is vir ons bitter moeilik om te verstaan hoekom sit ons in graad 10 en graad 11 met kinders wat nie kan lees nie. Die feit is almal kan eintlik reg en vinnig lees as dit op die regte manier vir hulle geleer word. Nou, Dr. Strydom praat van boublokke. Kom ons sê nou 'n fondasie. Vir enige huis wat ons bou op 'n basis van leer wat dieselfde gebou het, as hierdie fondasie nie goed was het, dit dieselfde maak nie wat gebeur. Dieselfde gebeur met 'n kind se ontwikkeling. Daar sekere boublokke wat reg moet wees wanneer 'n kind uiteindelik gereed is om akademies te kan presteer. En dit is eenvoudige goed, maar mens kan dit veral nou, is dit so moeilik, nee, want ons kinders klim nie meer in die boom nie. Hulle rol nie meer in die sand nie. Hulle klouter en spring nie meer nie. Albei met vaardighede vir groot motories en fyn motoriese ontwikkeling wat eers in plek moet wees wat 'n boublokkie is voordat 'n kind as mense kind kan leer lees. So die eerste boublok wat hy kan praat is die sintuie van 'n kind. Want dit is mos nou waar die kind leer deur middel van vat en voel en ry, want ons weet as 'n baba iets het, die eerste ding is dit gaan na net dit is 'n refleksie. As daai sintuie nie reg ontwikkel nie, is nie, dan gaan so 'n kind heel waarskynlik meer uitdagings hê. Soos my voorbeeld juffrou, ek moet weet as my kind voor my sit, watter oor van my kind is die oor wat die beste kan hoor, want dalk is dit glad nie 'n leesprobleem nie. Dalk is dit 'n auditiewe probleem. Ek moet weet of die kind se oogies reg is en wat gebeur nou? Ons het 'n groter uitdaging. Die kinders wat byvoorbeeld nie mooi kan hoor nie, sien ook nie meer ons mond aan, want die vorm van 'n klank, so vir daai kind is die uitdaging. So ons gaan ek glo oor 10 jaar en 'n groter uitvalling wees. Behalwe die feit dat ons kinders se tyd in die klas baie minder is, in elk geval want ons het hulle elke dag gehad, dan kom ons nie deur die kurrikulum nie. Ons is oorlaai met administratiewe werk en natuurlik die kurrikulum wat afgehandel moet word. So dit is so belangrik dat ons moet seker maak dat hy kleintjie wat vir my in graad R of graad 1 let maar op of daar ander probleme is. En verwys maar die kind so gou as moontlik op liggie ouer in, want ons wil kan nie wag vir die kind in graad 4 kom. En as eksamen moet skryf, dan kom ons agter maar oag, dit is nou kom. En ons kinders is verskriklik slim. Hulle weet hulle memoriseer, né? Hulle lees baie mooi graad 1. In graad 4 kom jy agter hulle het nog nooit geleer nie.
hulle het gememoriseer, dit is hoekom die korrekte metode van kind aanleer om te leer lees ook baie belangrik is. Dan sê hy, praat met jou kind. Dis nog 'n baie belangrike. Kommunikeer met die kind. Praat met die kind 'n regte taal en nie 'n babataal. Want 'n kind praat soos die mense om hom praat. Jy weet dit jy laat hoor. Dit is praat soos mense om hom leer sê, "O ja, meneer, ek baie jare so 'n vinding hè." As 'n kind die hele tyd hoor dat mense vloek, word vloek deel van sy taal gebruik. Okay. So, maar dit is 'n voorbeeld wat ek noem. So, ons moet met hulle baie kommunikeer want hulle leer daarvoor. Dan sê hulle, 'n kind behoort tussen links en regs te kan onderskei voor hy kan begin leer lees. Nou, ek weet, iemand wat by die, 'n vriend van ons wat in die verkeersdepartement werk, sê dat kom volwassenes, ja, studente ook, by die universiteit van Stellenbosch, maar weet jy wat links en regs? Dan sê jy vir hulle, nou oké, okay, dan maak nou die lie. Hierdie, as jou hart die lie maak, maar dan moet jy toch seker weet wat is lie. Dat is jou linkerkant. So, dit is eintlik van die goed wat ons eers met hulle moet doen, voordat ons vir hulle nou probeer om te leer lees. Natuurlik dan, fonetiese bewustheid, kyk klanke. Hulle moet kan hoor wat 'n klankie dit is. Hulle moet 'n begrip kan hê. Vlotheid en woordeskat ontwikkeling en dan het ons nou reeds gepraat maar basies oor fyn en groot motoriese ontwikkeling. Ook visuele persepsie is een van die grootste faktore wat geoefen word want 'n mens se oë het ook speentjies in wat ontwikkel moet word en hoe meer 'n kind lees, hoe meer ontwikkel die oogies, né? Dan vertelvaardighede. Vertel ek vir my kind 'n storie sodat die kind kan hoor hoe klink hierdie storie en dan vra ek hom as ek net 'n voorbeeld van 'n boek byvoorbeeld wys. Wat dink jy vertel vir my hier? En 'n kind hy eintlik aan wat hy gereed is om te leer lees. Want hulle vat mos self die boekie dan maklik. Nou dan lees hulle dat jy nou gelees het, dan vertel hulle eie. Dis een van die tekens om vir jou te wys maar hulle is nou naby gereed om self die storieetjie te lees. Dan het ek gesê verskillende klanke en natuurlik sê hy jy kan definitief flitskaarte gebruik soos wat ons hier sien. En ek dink die doen en leer is regtig baie suksesvol want die kind se hele liggaam word betrek in die leerproses. Daar's aktiwiteit, so al die sinne word ingespan. Daar's kleed, daar's 'n assosiasie, daar's 'n aksie. Dis hoekom dit vir die kinders lekker is want hulle brein geniet eintlik die aktiwiteit. En as 'n mens op 'n manier met 'n kind speel, leer, dan is dit vir hulle baie lekker. En dis die eerste gedeelte. Is julle almal nog saam met my? Okay. Nou, hoekom sal die VVA dan nou dink dit is nodig om 'n voorleeswerkswinkel aan te bied? In die volgende gaan ek julle 'n bietjie statistiek wys, hoe lyk die lees statistiek van die laaste paar jaar. En dan natuurlik het die werkswinkels ontstaan eintlik uit behoefte uit waar ons by baie skole gekom het. Veral kleuterskole wat in baie gevalle is dit mense wat die kinders oppas. Nee, dit is nie noodwendig mense wat opgelei is nie. En dan is almal nie so gemaklik om vir 'n kind 'n storie voor te lees nie. En as ons nou daai, soos ek reeds gesê het, daai eerste gedeelte, eerste 6 jaar, as ons dit nie daarvan hulle kan regkry nie, is dit baie moeilik dat die kind kan verstaan hoekom moet daar vir ons stories en om hulle lief te maak vir lees. So, tot ons agtergekom het, ons sal die mense moet help en vir hulle wys hoekom is dit eintlik so belangrik dat daar gelees moet word vir kinders. Nie net in grondslagfase nie, meneer het net gesê hy was in het gepraat het van staan dit 9 en 10 of sê nou maar net graad 11 en 12. Waar onderwyser nog vir jou die voorgeskrewe werk voorgelees het en hoe lekker dit eintlik was. Ek dink is eintlik baie lekker. Ek het ook 'n man vir wie ek moet vir hom lees. Hy lees nie graag nie. So ek lees vir hom nou maar as ek lees en dan luister hy en as hy nou aanhou ek moet aanhou dan sê ek maar jy kan mos nou self. maar daar is van dit mense wat nie baie sterk lesers is nie. Maar daaroor kan 'n mens praat, maar dit is vir ons regtig belangrik
En ons het die behoefte geïdentifiseer dat dit nie vir almal natuurlik kom nie. Dis nie vir almal dat 'n mens dalk voel jy nie gemaklik nie, dalk as jy self nie 'n krangige leser nie, dalk as jy bang maar jou stemtoon is nie reg nie. Al wat belangrik is, lees. Moet net nie niks doen. Al lees jy net of vertel vir die kind 'n storie dat die kind gewoond raak. Dan wil ek miskien ook vir julle op die punt vra, wat dink julle, want wat is 'n goeie ouderdom om vir 'n kind te begin voorlees? Juffrou, wat sê jy? Dis dat die kind nog 'n babatjie is. Want die kind nog 'n babatjie is. Ons gaan verder terug. Ons sê jy moet begin lees vir die kind as hy in die baarmoeder is. Want mamma sê hierdie kindjie se dag baie ontstel. Die slim mense sê maar sit vir Mosa. Jy doen nou op. Dat die kind nou, hoekom sal die kind musiek en luister en hy kan nie woorde hoor nie? So as ek vir die kind voorlees wanneer hy in die baar is, dan raak die kind gewoond aan mamma se stemtoon, aan pappa se stemtoon. Die kind raak gewoond aan die ritme, want jy het ritme nodig om te lees. Wanneer die brein gevorm is, word die bane al sterker. Hoe meer ons met ons kinders praat en sing en gesels en lees, so sterker word die brein bane gevorm, sodat die kind uiteindelik gereed is om self te lees. So dit is baie belangrik dat voorlees word eintlik baie onderskat. Die waarde daarvan word baie onderskat. Maar voorlees spreek eintlik 'n hele paar van die boublokke aan wat ons nodig het om uiteindelik die kind te leer lees. Statistiek. Kom ons kyk 'n bietjie. Net 14% se kapitaalers is aktief. Terwyl daar 58% van huishoudings is wat nie 'n enkele boek besit nie. Nou dit is vir my baie skokkend. Ek weet of julle het seker geweet dis die geval. So as daar nie 'n boek in die huis is nie, beteken dit eenvoudig daar word nie 'n leeskultuur geskep nie. So dit is vir 'n kind heeltemal vreemd dan om stories of boeke blootgestel te word. Die volgende een, 'n derde van alle ouers vertel vir hulle kinders stories nie en nog 50% van hulle kinders kon voorlees. Die volgende een. Verder studie in 27 lande toon dat kinders 'n veel groter kans op sukses in die lewe het as hulle groot word in 'n huis waar so min as 20 kinders is. En dan natuurlik weet julle almal wat die pil in slaap is. Dat 80% ons hulle is eintlik 78% van graad 4 leerders wat in 2016 getoets was nie met begrip kan lees nie. Ons was getoets uit 50 lande waar graad 4 leerders natuurlik onttrek was om in hulle huistaal voor te lees. En ons het die swakste uit 50 lande getoets. So dit is die realiteit en dit is hoekom dit vir ons so belangrik is om hierdie goed aan te bied sodat mense weet. So juffrou, as daai kindjie by jou aankom, is daar 'n baie groter prentjie wat ons nou na moet kyk. Jy weet hierdie mamma al vir die kind. Dalk het die kind se woordeskat, hy kan homself raak nie uitdruk nie want daar word bitter min gekommunikeer. Daar word bitter min tyd gemaak om hierdie kind se storie te lees en so voort en so voort. Nou ek het verhoor sê interessante feite is dat 'n kind kan eintlik enigiets doen. Hy's in staat om enigiets te leer. Hoekom sê ek so? Want 'n gesonde baba word met ongeveer 2 miljoen aktiewe breinselle gebore. Dis bitter baie. Wanneer ons vir ons kinders sing, lees en met hulle praat, vorm daai selle word versterk en hulle vorm nuwe bane. En daai selle, elk van hulle, kan opdeel in nog 20,000 nuwe selle. Dit is eintlik hoe magtig die brein van 'n gesonde baba is. En dit is hoekom dit belangrik is dat julle kan ons sien. Ek het nou net dit opgemaak, daar is so mense wat al hierdie feite nagevors het en gesê het, dit is eintlik hoekom ons sê daar is ongelooflike potensiaal in 'n gesonde kind, né? These connections
which are a direct result of stimulation the child received through early experiences, form the basis of all future learning and intellectual abilities. So daai eerste 6 jaar is regtig van kardinale belang. En wanneer kinders met uitvalle kom, kan ons maar regtig teruggaan en gaan kyk wat 'n boublok is. Is weg en wat ons moet doen om dit reg te maak. Is al die stadium enige vrae? Kan julle sien dat daar van die kinders van die daai kinders daar in julle klasse is? Kan julle identifiseer? OK. Goed. So kom ons kyk watter voordele hou voorlees en lees dan op in. Lees bou 'n kind se waardestelsel uit. Dit help 'n kind om die regte besluite te maak. Want dit gaan alles oor elke boek wat 'n leergeleentheid is. As ek 'n boek vat, moet ek kyk watter lesie kan ek uit hierdie boek uithaal? Dat dit vir die kind ons lees vir hulle vir die lekkerste daarvan. Ja. Maar ons moet ook altyd kyk wat is daar wat ons kan vir hulle kan sê maar dit is van toepassing om uiteindelik 'n lesie te maak. Lees leer 'n kind om te voorspel. En dis vaardighede wat hy nodig het net om wiskunde te doen. So as ek vir die kind vra, wat dink jy gaan nou verder gebeur? Hierdie man op die babalela gevat en in die boks gesit en hy's nou weg met die babalela in die boks. Wat dink jy gaan nou gebeur? Ons praat dan met hulle oor vaardighede soos hoog en onder, langsaam, agter en voor, dis alles woordeskat wat hulle nodig het om dit uit te doen. So dit is nie as lees vir die lekker te nie, maar dit is wat jy eintlik die kind in staat stel om te kan doen. Lees leer 'n kind dat elke aksie 'n reaksie het. Ons leer vir hulle verantwoordelikheid, né? Ons sê ook vir hulle as hulle die boekie gebruik het met die opvoeding, as hulle klaar is, is jou verantwoordelikheid, jy gaan pak hom weg. So daar's baie lesse wat daarmee saamgaan. Ek het dit baie min voordele uitgehaal. Daar is 'n magdom van voordele. Lees sluit 'n hele nuwe wêreld op. Kinders word bewus van goed wat om hulle gebeur, maar ook in die wêreld. Want stories wat geskryf word van reg oor die wêreld, leer 'n kind natuurlik byvoorbeeld, daar's dalk 'n kind wat nooit 'n geleentheid sal hê om eendag oor see te gaan nie. Maar nou vertel ek, lees ek vir 'n storie van 'n man wat tot op in Londen vlieg, hier klim die man af op die stasie. Hy kan sy verbeelding gebruik en homself in hierdie storie vat hom dan tot by die plek waar hy dalk nooit sal uitkom nie. En dalk plant dit 'n saadjie dat hierdie kind sê, "Maar ek gaan hard werk. Ek wil eendag gaan kyk hoe lyk dit daar in Londen." Lees, lekker leesboeke ontwikkel natuurlik ook 'n liefde vir lees. Dis vir ons baie belangrik dat ons praat van die regte boek by die regte kind. So ons praat van 'n kind se leesvoorkeure. Baie keer het kinders 'n negatiewe konnektasie met lees omdat hulle heel waarskynlik nog nie 'n boek gelees het wat hulle lekker is nie. Waarmee hulle kan assosieer nie. Dalk is die kind lief vir diere stories. Maar ek het nou vir my boekie gegee wat net oor karre gaan. Ek geen belangstelling daarin. So dit is baie belangrik. Jy wil sien aan die einde, gaan ek so 'n slide wys waar Jaco Jacobs se skrywer praat oor die vyf goed wat vir hom belangrik is wanneer ons vir kinders voorlees. So elke boek, 'n leergeleentheid, die regte boek by die regte kind. Dit was bietjie van die voordele wat ons gedoen het. Nou gaan ons bietjie praat oor watter uitdagings is daar wanneer kinders nie kan nie. Maar voor ons daar kom, watter voordele dink julle, kan julle vir my sê, dink julle is dan hulp? Wat ek nog nie hier genoem het nie. Ons praat van geborgerdheid. Wanneer ek in die aand met my kind sit, net ek en my kind, daai tyd is net my tyd vir my en my kind, mamma en die kind of pappa en die kind. Geborgerdheid, die kind voel ek is belangrik. Mamma maak tyd vir my, pappa maak tyd vir my.
lees moet belangrik wees, want selfs papa mag dit op te lees. So daar, dit is dan die voordele definitief wat daar is, dat die kind kan voel, hy op sy belangrik, maar lees is ook belangrik. Daai verhouding wat gebou word. En baie keer wanneer ons nou dit 'n routine maak, as 'n kind nou byvoorbeeld weet, maar elke aand voor ek gaan slaap, dan lees nou maar my storie, dan sien die kind uit na so 'n geleentheid. En kinders hou eintlik van routine. Moenie 'n fout maak nie. Kinders hou nie van chaos nie. Dis ons wat chaos skep. Kinders hou van routine en as jy hulle toelaat, dan gaan hulle ook maar in chaos. Maar as jy hulle in routine, hulle verkies dit, hulle verkies eintlik om te weet, nou gaan ek bak, nou gaan ek eet, nou gaan ek, jy weet, daai tipe van ding doen. So dit is baie belangrik dat dat lees ook deel moet word van my alledaagse bestaan. Dit moet deel wees van my daaglikse routine. Want dan leer 'n kind dat dit belangrik is en dat dit deel is, maar ons praat dan van aangeleerde gedrag. Net soos wat ek my kind leer, jy borsel jou tandjies, jy pak jou klere weg, jy sê dankie, jy sê asseblief. As ek hom lees, dan leer hy dit aan. En hy gaan vir jou dan vra, mamma, wanneer lees jy weer? Kom is nog tyd as moet gaan lees, dan word dit deel van so 'n kind se bestaan. Is daar nog ietsie wat jy aan kan dink? Selfvertroue. Ag, Jesus. Juffrou slaat hy spykker aan jou hart op die kop. Selfvertroue julle, ek en Dokka kom by skole waar hoërskole vir ons vra, dan staan die juffrou so dan sê sy, ons het al alles gedoen. Probeer julle maar, juffrou jy het hom maar opgegee. Dan kom my kinders daarin met, jy kan sommer sien, daar is geen selfvertroue nie. Hulle maak nie oogkontak nie, die skouertjies hang. Ek kan net dink wat 'n frustrasie en wat 'n verleentheid dit is vir 'n seun wat sy stem al gebreek het, wat nie kan nie. En wanneer ons met Dokka met daai kind gewerk het vir 'n tydjie en hy stap daar uit, dan gaan hy skouers so. En hy kyk vir jou en hy sê dankie as hy uitloop. Daai selfvertroue wat 'n kind ontwikkel wanneer hy dit reg kry, is so belangrik. En ek dink ook ek dink ook 'n mens kan dissipline ook toeskryf. Daaraan, nee, jy vra stem saam. As 'n kind baie keer as 'n kind nie dink kan doen nie, dan doen hy ander goed om sy om die aandag af te lei van dit wat eintlik van hom of haar verwag word. Goed. Nou kom ons kyk op wat is die uitdagings. As 'n mens nie goed kan lees nie, kan hou jy nie van lees nie. Is 'n feit. Nee, daai vakke wat ons ook nie so goed in is die lyn ons laaste, sodat dit lekker op eerste. Omdat jy min lees, oefen jy nie op beter te lees nie. Nou ek het nou vroeër vir julle gesê oor die oog, wat 'n spiertjie wat moet ontwikkel, wat oefening is. Wanneer iemand 'n goeie sportman of 'n sportvrou wil word, word van hom of haar verwag ook elke dag oefen. Nou, as ek 'n goeie leser wil word, moet ek elke dag oefen. Dit is so eenvoudig. Jy gaan nie beter word as jy dit nie doen nie. En omdat kinders sukkel, doen hulle dit eenvoudig nie. Dit is hulle lekker om te doen nie. Dan, omdat jy stadig en moeilik lees, lees jy min. Dis 'n feit. Omdat jy min lees, het jy nie die woordeskat om moeiliker boeke en handboeke maklik te verstaan. So hierdie ding het 'n ripple-effek. Op die ou einde dan lei die kind, baie keer sê mense vir ons, maar die kind is uitstekend in wiskunde tot op 'n sekere punt. As hierdie kind nie kan lees nie, gaan hy nie optimaal kan presteer in wiskunde. Die kind kan dalk 95% kry, maar hy gaan dalk maar net 60 kry omdat hy nie verstaan dit wat van hom verwag word nie, omdat hy volgens nie kan lees wat van hom verwag word. Omdat jy nie genoeg woorde ken, kan jy nie sê wat jy dink of voel nie. En dit is natuurlik 'n ander uitdaging. Baie keer gebeur daar iets met 'n kind deur die dag by die skool. Of dit goed is, of dit sleg is, baie kinders kan nie sê wat met hulle gebeur nie. Hulle het eenvoudig nie die woordeskat nie. Ons was by 'n skool in Eerste Rivier waar die administratiewe beampte sê die seun kom in by hom. Hy kom staan, hy sê papier. Hy sê nee, môre boetie.
sê my juffrou het vir my gestuur om papier te kom haal asseblief meneer. Die kind kan dit nie sê nie. Dis 'n graad 4 of 'n graad 5 seun. Boodskappe oordra, né? As jy iemand is, as ons nou iets moet teruggee vir iemand, dan kan ek eenvoudig nie die boodskap oordra nie. Dis ook van die vaardighede. Dan vra juffrou vir my nou nog bo op dit, maar skryf 'n opstel. Kan ek dit glad nie skryf nie. Jou skryfvaardighede is natuurlik ook van die uitdagings. Julle, daar was 'n skool in Bonnievale wat daar graad 10 kind was wat die 2 ure in die eksamenlokaal gesit het en het geskryf, maar hy het die hele vraagveld oorgeskryf. Hy kon dit eenvoudig nie antwoord nie, want hy het nie verstaan wat van hom verwag word. So dit is regtig van die ek wil ook meneer hulle vra wat nou al langer as ons in die land is. Hoe dit gebeur dat mense destyds dan 2 uit is maar kan lees? Omdat hulle in graad 1 geneem is. Uit. Leer wat dit is. Hulle het in graad 1 geneem is. Ja, was die kleuterskole nie. En dan was die kleuterskole nie. Maar nou hoe, ek wil net dit weet. As ons is besig om die verkeerde materiaal vir ons kinders te gee om te lees. Want hoe kom kan hulle nie leer om te lees nie? Ek dink dis ouers met voorjare hulle kinders te lees. En ouers doen nie meer. Maar die ouer het ook die skool gegaan nie. Dankie juffrou. Baie dankie. Die ontwikkeling het plaasgevind, né? Die ontwikkeling het plaasgevind. Ek weet van vrouens wat bitter min geskoold is, maar hulle elke tweede week gaan hulle boeke by die biblioteek. Hulle het net sulke boeke gelees. Dit was ook 'n kultuur wat geskep was. As ons kinders sien wat ons doen, dan gaan hulle outomaties die voorbeeld volg. Kom ons sê omdat hulle so min lees. Omdat die min lees verswak. Ek weet julle is baie opgewonde. Omdat die min lees verswak jou lewe, jou leesvaardighede. Jy leer nie beter spel nie en daar hou jy nie en kan jy nie skryf nie. So hierdie goed is regtig, daar is net so baie goed wat kan verkeerd gaan en kan moeilik wees vir 'n kind om dit te doen. Nou presies daai ding wat ons vroeër gesê het. Juffrou, jy lees as jy nie juffrou se saak alleen nie. Dit is mamma se saak, dit is pappa se saak, dit is die boetie se saak, dit is die gemeenskap se saak. Dit is ons almal se saak om te help, want ons kan nie jaar na jaar kinders oorsit na 'n graad toe. Aan die einde van matriek kom en hy kan nog nie eens homself help as hy 'n vorm moet invul of moet aansoek doen vir werk. Dit beteken eintlik dat ons 'n gemeenskap opset om uiteindelik te faal. Want dit raak al moeiliker. En daai ding wat ek gesê het, jou lees is belangrik, ek is belangrik, mamma, pappa, oupa, maar tyd om te lees, dit moet 'n belangrike saak wees. Daai kultuur wat ons gaan skep, want onthou, dit omdat dit vir my miskien of is vir juffrou elke doodnormale ding. Juffrou koop 'n tydskrif, juffrou koop 'n boek, maar dit is nie almal se gevalle so nie. Dis 'n opvoeding staan. En in baie gevalle moet mamma besluit 'n brood of 'n boek. Sy kan nie die boek koop nie want die kinders kan nie honger gaan slaap nie. So dit is nie altyd omdat mense nie wil. Baie keer kan hulle dit eenvoudig nie doen nie. Ons het nou net daaroor gepraat. Stel 'n voorbeeld, lees self. Ouers lees letterlik of kinders slim, want woordeskat en taal van kinders vir wie daar gelees word, is beduidend beter as kinders wat nie weet dat woordstelling kry nie. Ek dink julle weet waar, julle kan aan kinders sien in julle klasse, watter kinders het daai selfvertroue, watter kinders is gretig, watter kinders wil lees, want hulle word blootgestel aan die taal. Nog so een stukkie statistiek, die wat die Nederlanders
bevestig het vir 10 minute op 'n dag vir 'n kind 'n storie lees, leer die kind 1000 nuwe woorde in 'n jaar aan. So daai woordeskat wat jy oor en oor vir 'n kind sê is regtig baie ouer. Nou, julle sal sien dat julle nota boekies, julle die goede notas is eintlik almal in julle nota boekies. Maar julle sal sien ek het 'n lysie vir julle self gestel en saamgewerk met twee ander kollegas oor watter boeke geskik is ook vir voorlees. Vir begin lees, want baie keer, vir alle, sê nou maar kinders in graad 5, wat agter is met lees, is dit baie oorweldigend dat jy vir so 'n kind 'n boek gee, wat net 'n klomp woorde in het. So dit is belangrik dat hulle eers gemaklik moet kan lees, boeke met al 'n bietjie meer prentjies in, soos bijvoorbeeld die tippieboek, elke boek lê klem op 'n klank, en dan natuurlik die prentjies daarby, maar dat die woorde is baie minder, maar dit gaan daaroor om die selfvertroue van die kind op te bou. Want as ek nou vir so 'n kind wat sukkel, so 'n boek gee wat daar 'n bietjie minder woorde is, maar dis oorweldigend. Daai kind gaan heeltemal toeslaan. Jy gaan niks met hom reg kry nie. So dit is belangrik ook dat 'n mens nou weet watter boeke se sukkel vir watter kind. Nou, ek wil enige paar boeke hier saam gebring, want ek net gou vir julle wil wys dat baie vir die kinders eintlik baie lekker is. Vir die kleiner kinders ken julle hierdie boek? Die woordeboek? Die kinders geniet natuurlik die grootte van die boek. Hy sit vir voorbeelde in. Dit is 'n hand, dit is 'n skoen, dit is 'n handskoen. So kan hulle sommer leer op die samestellings. En jy kan hulle bijvoorbeeld vra, wat is daar nog wat jy van weet wat 'n mens dit mee kan doen? Dit is die see, dit is 'n koei, dit is 'n seekoei. Die kinders wil dit so skrik baie. En julle dalk enetjie wat iemand aan kan dink? Baie oulik meneer. Dis 'n kameel, dis 'n pees, dis 'n kameelpees. Die enigie is vir my baie ouer. Dit is tande, dit is pasta, tande pasta. En juffrou, jy kan jou eie boekie maak. Jy kan self prente uitknip en dit self vir hulle doen. Tippie boekie te klaar oor gepraat. Julle rympies. Rympies is so belangrik en ek dink dit is ook hoekom mense kan lees. Daai ritme, die klanke wat hulle hoor en dan natuurlik ook die rym aan die einde, dit help vir die ontwikkeling. Juffrou sê juffrou nee weer. Ja, ek weet nie. Ek raak nou oud, so as mense tussen die praat, dan sit hulle om te hoor wat sê jy. Julle aan rympie boeke. Weet julle wat geniet die kinders het verskrik het? Grappe boeke. Die grappe boeke en raaisels. Hulle geniet dit vir en dit is juist om daai kinders wat nie altyd wil nie om hulle aan die gang aan die lees te kry. Ek wil net gou kyk of hier dalk 'n reisetjie in is. Ek moet sê, is dit die ander enetjie reisels ingaan. Maar die kinders geniet dit natuurlik verskriklik baie, dis vir hulle lekker. Dan boeke wat emosies aanspreek. Die leeu wat skaam was, as dalk 'n kind in jou klas wat baie skaam is, lees hulle die storie, maar dit help of dat die maatjie langs hulle verstaan dat dit okay is om skaam te wees. Dit is hulle leer simpatie en empatie deur stories. Higiëne, Karla Krullebol. Die dog Karla Krullebol het geweier om haar hare te was. En het een maat verskriklik gesukkel en dit was 'n geveg en uiteindelik het dit so eer geraak dat daar 'n orkes in haar hare ontstaan. En die kinders hou ook verskriklik baie van die storie en dan het dit later so eer geword dat Karla self nie meer kon hoor nie. Want hulle het omtrent musiek gemaak en uiteindelik het sy ingestem om haar hare te was. Is ook 'n mooi manier om vir kinders te leer dat dit belangrik is om hierdie hele toe te pas, nie?
as mense nou bid, dit mos nie altyd iets lekker om oor te praat nie, maar deur 'n storie kan ek vir die kinders leer. Jy weet ons moet ons tuintjie borsel, ons moet baak, al daai tyd goed wat nodig is om te doen. En dan natuurlik prinsesse wat deel. Ons kinders wat nie altyd wil deel nie, nou is dit baie moeilik met die COVID. Hulle kan nie eintlik nou regtig deel nie. Maar ons hou maar aan om storieetjies vir hulle te lees nie, en dit gaan mos nie vir altyd aan hom nie. Dit gaan ook eintlik kry. Vanoggend het ek oor 'n paar man gelees by 'n skooltjie. Dis 'n bitter oulike boek. Die kinders geniet dit. Hulle praat saam. Maar die belangrike ding van hierdie storie is die krokodil. Al die diere wat hy verbyloop wil aan sy lyfie vat. En dan sê hy vir hulle: "Nee, dit is my lyfie en ek sê nee." Dit is 'n bitter belangrike ding om aan te spreek, want dit gebeur mense elke dag by ons, om ons. Hulle moet weet, hulle moet nee sê of en hulle moet vir iemand gaan sê. En dan natuurlik die Babalela storie. Ek weet nie wat dit is van die Babalela nie, maar die kinders is lief vir Babalela. Hulle geniet hierdie storie verskriklik. En die woordeskat hierin is ook baie goed, want hulle leer baie nuwe woorde aan. Hulle mense kan hulle verduidelik wat beteken die woorde as hulle nie weet nie. Is dit ook vir hulle baie lekker om te lees. Hierdie boek Kobai Gorilla, veral vir ons ek is nou jammer as ek dit aan sê, ons seunskinders is baie lui om te lees. O ja. So ons moet vir hulle probeer materiaal gee wat hulle gaan interesseer. Ons moet vir hulle sê nou maar as dit nou die Chakataka burger is, saambring dat hulle maar die sportkolom aan die agterkant lees, dat hulle net aan die iets wat hulle belang sal in lees. Maar hierdie gorilla, Kobai Gorilla, is 'n verskriklike interessante storie wat die kinders verskriklik geniet. Die seun in die boek, sy ma en sy pa gaan weg met vakansie. Hy bly agter by ouma en oupa en sy ouma sit die treurigste toebroodjies in skool toe. En sy seun, ag sy vriend, bring die lekkerste toebroodjies toe, gaan hy weddenskap aan met sy vriend en hy sê vir hom: as hy vir 'n week lank kom toebroodjies gaan insit, dan sal hy sê nou maar elke dag wat ook al kom toe. Hulle stem in, maar die vriend sê vir hom: "Maar ek het vir jou 'n beter opsie. Ek sê vir jou elke dag toebroodjies aan insit, en jy moet vir 'n week lank jou tande borsel." En goed, die weddenskap is gemaak. Die eerste dag gaan verby, dit gaan nog goed. Die tweede dag raak dit 'n bietjie moeilik. Want nou begin sy vriend vir hom tuna broodjies bring en knoffel broodjies bring en al die goed wat. So by die derde dag begin voel ek nou al op haar op die tande begin kom. En dit raak so eer dat die juffrou ding die vullisblik in die klas het. Nie lekker nie. En sy hond wil ook later meer by hom op die bed slaap. Dit is 'n verskriklike storie. En die skool gaan dierentuin toe en hulle is in die dierentuin. En een van die kinders stamp 'n ongeluk in die hek waar die gorilla in is. En die gorilla kom uit en die kinders hardloop en hulle skree en hy staan en hy skrik ook so groot, hy skree, maar sy asem ruik so sleg dat die gorilla omval. Hulle geniet dit verskriklik. As ek dit vertel, dan wil hulle altyd agterna vra of hulle die boekie kan kry. So daai belangrike ding van 'n lekker storie. Ek moet weet waar instel hierdie kind belang, want hy wil, ek glo elke kind wil lees. Dit is net iemand het daar kom en sê: "Ag, weet jy wat, moenie worry nie, jy gaan dit reg kry." So daai dit wat ons vir hulle sê is so belangrik. So julle kan kyk op die lysie, daar is die uitnemers name is daar, die boeke is daar, baie die skrywer se naam, so dit behoort nie so moeilik te wees nie. Voordat ons vandag kom, het julle so veel nog gemaklik? Die ander ding wat iemand ons die ander dag gevra het is, is daar spesifieke maniere hoe ek moet voorlees? Wat sal julle sê? Is daar spesifieke, as ek nou vir my kind 'n storie lees, is daar spesifieke maniere?
stem. Maar jy moet die belangrikste ding is jy moet lees. Moet nou nie lees omdat jy voel maar ek kan nou nie. Maak as jy aap maak nie. Kan nie weet jy om te blaf nie. Die belangrike ding is jy moet lees. Daar is 'n paar voorleesstyle. Hulle praat van beskrywende styl, die begripstyl en die voordragstyl. Nou presies daai wat Elda nou gesê het met gevoel en voordra en juffrou, as jy moet rol op die vloer en rol jy. Dit gaan daar oor, en weet jy hoe geniet hulle dit, want hulle hou daarvan as juffrou so lyk. Hulle lag klaar. Hoekom moet ons dit weet? Kennis van verskillende style kan ons voorleesvaardighede verhoog en dit vir ons as voorleesers nog meer sinvol maak. Maar 'n baie belangrike ding, jy moet weet wat jy gaan lees. Wees voorberei. Wees voorberei dat jy weet, jy moet weet waar is die klimaks nou, ons moet nou gaan na die punt toe. Ja, beteken dat gaan ek dit op boekie, dan lees ek gou daai boekie. Maar baie keer gaan jou kind ook vir jou vra, lees weer daai. Moenie sê vir hom sê nee, ek het al boekies weggesteek, hulle gaan kry vir hom. Hulle gaan soek om en hulle wil daai spesifieke storie. Dit is jou kind se voorkeur, dis die kind se liefde. Ons moenie ons voorkeur probeer afdwing op die kind, omdat ek nou al moeg is, want ek het al 50 keer die storie gelees. Maar jy kan dit elke keer anders lees. En dan weet julle wat julle ook kan doen. Sit iets anders in wat nie daar staan nie. En kyk of die kind dit gaan agterkom. Hulle gaan gou vir jou sê, nee, maar dit was nie, dit hoort nie daar nie, dit is nie daar nie. Of vertel van hulle storie van Rooikappie, maar sit iets van Sneeuwwitjie daar. Dan kyk net of hulle agterkom, dat die storie pas nou nie so lekker hier in die storie nie. Om te kyk dat hulle volg en dat hulle luister. En die kind gaan later weet, maar so skryf, so stel ek spur, so skryf ek spaar, so skryf ek shoprite, dit gebeur automatisch, want hy sien dit die hele tyd. Praat vir met hulle in volsinne. Nee? En vraag vir die kind jou terug te antwoord in die volsin. En verwys na goed, want elke ding is 'n woord. Sê kom, dit is tafel, as jy dit daar op moet plak, plak dit dat die kind dit sien. Dit is stoel. Sê vir hom, gaan haal vir mama die rooi emmer wat onder die blou afdak staan, agter op die. Dan kyk of die kind volg en of hy die opdrag kan uitvoer, maar bring kleer in, probeer hulle bewus maak, dit is wat jy die voorwerp noem. Praat, laat hulle met jou terug kommunikeer, dit is so belangrik, en dit help om hulle woordeskat uit te brei. Ken jy dit? Maar die voordele van 'n fluisterfoon is die klanke wat hulle hoor, want hulle praat mos nou in hulle hoor, hulle eie stem. Dis herhaling, dis vaslegging. Dit leer hulle om te konsentreer, want hulle sal sien, die van julle wat sal belangstel om opgeleid te word in die doen en leer, en het ook al die volledige opleiding kon doen, wat ook al nou gedoen, dit was net 'n demonstrasie. Die opleiding is omtrent so 4 uur, want daar is baie teorie en praktiese goed wat gedoen moet word. Wanneer sy kom, gaan sy met julle praat oor leestechnieke. Wanneer jy dit met hulle doen, miskien in die voontjie, jy sê,
en dan ook daai fluister hulle sag lees dat hulle moet konsentreer. So as julle kan, julle kan 'n fotootjie daarvan vat. Ek kan dit mos nou omstuur dat julle almal dit kan vat. Maar julle kan 'n fotootjie vat. Julle is maklik. Ek kan dit maak en is baie pret vir die kinders in die klas ook as hulle elkeen hulle fluisterfoon in hulle hand het. Is daar van julle kant of op die saak enige vrae? Enige kommentaar? Absoluut, of een kinesthetische leerder. Want jy is misschien is ek daar auditieve leerder, maar die 60% van my kinderklas is visuele, so ek moet al die leermethodes kan toepas, sodat dit al die kinders kan akkommodeer. Dit is natuurlijk baie belangrik wat meneer daar sê, maar kyk, hoe kan jy hierdie probleem oorkom? Hoe kan een mens maken dat het op die oude vir die opvoeder en vir die kinders die makkelijkste is? Communicatie met die ouders is natuurlijk bitter belangrijk. Ons kan nie nou meer net met die kinders praat nie. Ouwe betrokkenheid is verskriklik belangrijk en ek weet dit is baie moeilik. Dus in die meeste gevalle is ouers regtig net nie betrokken nie. Hulle kan dalk nie, ek weet nie wat die omstandighede is nie. Ek weet bijvoorbeeld in die Weskus het die een juffrou van my gesê die meeste van die ouers werk in die hospitality bedryf. Dit beteken hulle werk van 7 tot 7. Hulle is 6 uur uit die huis en dat kinders moet hulle self gereed kry vir skool toe gaan. Wanneer kom jou kom mama uit om daai kind te help? So daar's baie uitdagings rondom dit. Maar dit is belangrik dat ek die kind ken en ook die kind se omstandighede. Dat ek weet wat daar is wat ek ekstra kan doen om daai kind natuurlik te help. So ek weet julle sit met 'n enorme groot taak want die klasse is vol. Hulle is nou kleiner want die kinders kom al oor die ander dag maar dit veroorsaak weer ander probleme. Dis nie nou net 'n quick fix of 'n ander oplossing nie, beteken net die tyd van die opvoedingstyd is net soveel minder in die werk wat gedoen moet word raak net al meer en al meer. Ek wil afsluit met die gedag van Antje Krop, maar julle gaan saam met my lees, want ek kan nie alleen so praat die jong tyd. Ek dink is vir my so toepaslik en is so lekker om het te weet. So kom ons lees op by Antje Krop. Maak nie saam een arm man. Een kind van lees is een volrechte kind. Maak nie saam oor waardes of verlaat nie. Een kind van lees is maar nie saam oor verdraagsame gemeenskap is nie. Een kind kan lees, begryp en verstaan. Maar nie saam oor geestelik verarmde familie is nie. Een kind kan lees, is een gevreemde en ongelukkig. Maar nie saam oor menselijke gemeenskap is nie. Een kind kan lees,
op, want ek dink ook dis vir ons partykeer baie maklik om te sê maar my omstandighede maak dat ek nie dit of dit kan doen. En as 'n mens dit kan regkry vir 'n kind te sê, weet jy wat, jy hoef nooit jou omstandighede te blameer dat jy nie eendag iets kan maak in die lewe. Dan het ons al 'n ver pad gewen. So ek wil van my kant af vir julle almal sê vreeslik baie dankie dat julle na 'n lang skooldag julle tyd opgeoffer het om te kom luister wat ons vir julle wil oordra. Baie dankie vir dit wat julle vir ons kinders doen en ek wil julle alle sterkte toewens met die taak wat op julle skouers lê. Weet net julle het 'n bitter bitter belangrike werk. Ons kan niks sonder julle doen nie. Want van julle af kom die dokters en die professors en die onderwysers en die ingenieurs, as daar nie onderwysers is nie, dan kan niks van hierdie goed gebeur nie. So ek moet van die ATKV se kant af en van Tokka se kant af doen en leer. Julle baie baie dankie sê. Ek hoop julle kan een ietsie saam met julle vat soos ek gesê het aan die begin. Baie dankie. Tokka, ek Geraldine, ons hoef julle namens die twee takke in Mosselbaai, CSA en Langsous, wil ons julle baie baie dankie sê vir hierdie insiggewende dag wat ons julle kon spandeer. Ek kon nie heel dag saam met julle wees nie. Ek het net die middag paar ure verlof geneem. Ek wil vir Elda baie dankie sê vir haar bydra om hierdie moontlik te maak. Baie baie dankie Elda. Dankie vir jou ondersteuning, vir jou passie en vir jou entoesiasme. Ons takke kan floreer omdat ons bestreekbestuurder het. Ek sê altyd sy is die mooiste en die flinkste bestreekbestuurder in die land. Sy het die beste ene gekry. Aan die prinsipale van die onderskeie skole wil ons baie dankie sê in hulle aanwesigheid. En juffrou nog gaan na kortlesing begin vier. Meneer Gertse, juffrou Miller en meneer Prinsloo by Richview en dan Hartenbos en die kleuterskole ook wat hierdie bonus is. Baie baie dankie vir die vervanging. Aan my kerk, wat die dag die program hanteer het, baie baie dankie aan die winterlede, meneer Hermanus en meneer Skols. Oud onderwijsmanne, meneer Skols is een oud directeur van onderwijs in die Noordkaap uit, wat by ons een tak aangesluit het. Meneer Hermanus is een oud docent van een onderwijscollege, wat by ons tak aangesluit het. En die ATKV sê vir u sterkte. Ons weet wat u bydra is. Weet dat u in ons gedagtes en ons gebede is in hierdie baie moeilike tye. COVID het gebring en die pandemie gebring dat 'n mens u waarde dink ek hoër skat as wat dit gaan is wat ook het wel skat. Ek dink ek weet nie of ek nou in die klaskamer wil wees nie. Ek verlang daarna soms, maar ek kan net dink hoe uitdagend dit moet wees. En ons salueer u, ons eer u en ons bewonder u dat u uithou en aanhou. Voorspoed, sterkte en God se seën.